Ek wil graag deur die woord van die Here werk met 'n paar verse. Want ek het 'n boodskap wat ek 'n naam gegee het, en die naam van die boodskap sê toe breek die tyd aan. Toe breek die tyd aan. En ek gaan poog om te probeer om 'n gebeurtenis op 'n sekere tydperk uit te lig. En wil poog om te bewys dat ons as kinders van die Here, as ons daar die tydperk nie raak sien en nie begryp nie, ons gaan mis op sekere waarhede in God se woord, en gaan ons die volle prys wat Jesus betaal het, sal ons nie kan begryp nie. So ek wil hê jy moet die woord saam met my oopmaak, en ons gaan oopmaak die woord in 2 Korintiërs hoofstuk 6, en ek gaan vir u vers 12 lees. Dit gaan dalk in die begin van die boodskap nie vir u baie sin maak nie, maar hou net 'n bietjie tyd, of hou net 'n bietjie vas en bly 'n bietjie by die boodskap. Nou, 2 Korintiërs 6 vers 12 maak Paulus hierdie stelling. Hy sê, nie in ons het julle dit te nou nie, maar in julle binneste het julle dit te nou. Nie in ons nie, maar in julle binneste het julle dit te nou. Paulus wil baie duidelik vir die mense laat verstaan dat daar tekortskiet is as jy sekere begrippe nie het nie, of sekere dinge nie verstaan nie. Daar tekort gaan wees in jou lewe, en die kinders van God gaan tekortskiet, en dat hy wil uitwys dat hierdie tekortkominge nie van God se kant af is nie. God het alles vir die mens laat profeteer en laat gebeur. En ons en hulle opdrag was om dit duidelik uit te wys. En as 'n mens na die woord van die Here toe gaan, dan kan jy van die boek Genesis af tot by die boek Openbaring 'n hele lyn deurtrek. En hierdie lyn is wat God in gedagte gehad het vir die mens na die sondeval. En dit is die boodskap dan wat Paulus hulle moes uitgedra het nadat die prys vir daardie ding, vir daardie gedagte van God dan betaal was. Die feit dat die volle omvang en die grootheid van die boodskap nie ten volle begryp word en nie ten volle aanvaar en deel van 'n mens gemaak word, maak nie, het die geneigtheid om te veroorsaak dat dit in jou binneste jy tekortskiet. En soos ek sê, dit is nie van God nie, want God het duidelik, baie duidelik laat profeteer en baie duidelik gesê dat daar gaan 'n tyd aanbreek waar daar sekere dinge moet plaasvind, en hierdie goed was in God se hart. En as ons dit kan raak sien, dat God het mense laat profeteer na 'n sekere tydperk toe, en daardie tydperk wat dit aangebreek het, is daar daarna sekere dinge wat in vervulling moet gaan. En hierdie tydperk, en dit gaan vervul word in die lewe van die Here Jesus Christus, en dit gaan vervul word, soos wat ek sal aangaan met die boodskap, na die kruisiging, of nadat Jesus Christus gekruisig is en die prys betaal het. En sodra die prys daarvoor betaal is, dan sal ten volle geopenbaar word wat in die hart en in die gedagte van God was, want dit kon nie voor die tyd geopenbaar word nie. Ons kon net na 'n tydperk toe werk, na 'n tyd spesifieke tyd toe werk, en dan kan, sodra die prys betaal is vir daardie, kom ons sê dit, die hart van God of die gedagte van God, dan kan God bekend maak wat in sy hart is. Daarom sê Paulus 1 Korintiërs hoofstuk 4, die eerste vers. Hy sê, so moet ons dan beskou word as dienaars van Christus en bedienaars van die verborgenhede van God. Kan jy sien, daar was iets wat in God verborgen gehou was, totdat die prys daarvoor betaal is, en toe die prys daarvoor betaal is, het Jesus Christus sekere, kom ons sê dit, diensknegte of apostels of dienaars uitgeroep of uitgestuur met sekere opdragte om dit bekend te maak, en dis dus hoekom die Here Jesus vir Paulus op die pad van Damaskus ontmoet het. En met ander woorde, Paulus en die apostels se bediening was om hierdie
verborgenheid baie duidelijk bekend te stel aan die nasies en vooral aan die volk van Israël, zodat hulle kan weet, hulle is die volk deur wie die Messias gekom het, maar nie net vir hulle alleenig nie, en ook vir die hele wereld. En daarom, as een mens daaraan dink, dan wil ek vandag vir u sê, dat die profete het nie alles omtrent God geweet nie. Hulle het nie alles geweet wat in die hart van God het, was nie. Hulle moes net profeteer na een sekere tydperk toe. En sodra hier die tydperk dan aangebreek het, kon God het geopenbaar het, of sou God het openbaar, en het het ook geopenbaar, sodra hier die gebeurtenis dan nou plaasgevind het, een sekere tyd moes aangebreek het, en sodra hier die tyd aangebreek het, dan sal die mense wat God roep, dan die volheid, of die volheid van die boodskap, of dit wat in Godse hart is, sou hulle dan kon verstaan en aan die mense kon verduidelik. Maar toe daar die tyd aangebreek het, en wanneer dit aangebreek het, en toe dit aangebreek het, kon die volheid plaasvind, en die volheid van Godse hart kon bekend gemaak word, sodra daar die gebeurtenis plaasgevind het. Daarom sê Paulus, in die boek van Galasiërs hoofstuk 4, maak hy hierdie paar stellings. Kom ons blaai daarnaartoe, Galasiërs hoofstuk 4, en ons gaan daar vers 2 lees, tot en met vers 4. Hy sê, maar hy staan onder voogde en bestuurders, tot op die tyd tevore deur die Vader bepaal. So was ons ook, toe ons kinders was, in diensbaarheid onder die eerste beginsels van die wereld. Maar, toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was, los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. Toe die volheid van die tyd aangebreek het. Met ander woorde, toe die volheid van die tyd aanbreek, toe kon God openbaar wat in sy hart is. En daar die tyd was deur God vooraf bepaal, en daar die tydperk was vooraf bepaal, en Jesus moes die prys betaal om dit te volbring, en die prys betaal sodat dit geopenbaar kan word. En daarom kan 'n mens verstaan hoekom die Here Jesus vir die apostels of die dienaars van die Here Jesus in Johannes hoofstuk 14 die volgende stelling maak. So kom ons blaai 'n bietjie na Johannes hoofstuk 14 en daarvanaf lees ons vers 2. As ons ten volle kan begryp wat die doel was waarvoor Jesus die prys betaal het, sal ons 'n ander begrip kry omtrent ons verhouding en godsdienst en ons verhouding teenoor God en ons verhouding teenoor godsdienst. Hy het net een doel gehad waarvoor hy die prys betaal het. Jesus Christus het net een doel gehad waarvoor hy die prys betaal het. En dit vind ons in die boek van Johannes hoofstuk 14. En ek gaan vir u daar lees, vers 2. Hy sê, in die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. Vers 3 sê, sodat julle ook kan wees waar ek is. Ek gaan om vir julle plek te berei, sodat julle ook kan wees waar ek is. Sien jy die terme en die terminologie, en sien jy die tydperk waarin hy dit sê, dis nie verlede tyd nie, dis ook nie in die toekomstige tyd nie. Hy sê, sodat julle kan wees waar ek is. Nou wil ek hier na vers 10 toe vat van dieselfde hoofstuk. Toe hulle vir hom vra, nou ok, verduidelik vir ons. Toe sê vir hulle, glo julle nie dat ek in die Vader is en die Vader in my is nie.
glo julle nie dat ek in die Vader is en die Vader in my is nie. So Jesus Christus se uitsluitlike doel was om hierdie bevestig te kry. En ons wil hierdie stelling vat van ek is, sodat julle kan wees waar ek is en dan wil ons dit in 'n toekomstige gebeurtenis indruk. Maar hy sê ek wil hê dat julle kan wees waar ek is. Glo jy nie dat ek in die Vader is en dat die Vader in my is nie. En ek het gegaan om vir jou 'n plek te berei. Nou as ek net vinnig daaroor kan gesels, dan sê dit mos vir my, as hy sê sodat julle kan sê dat julle is waar ek is en ek is in die Vader, dan sê dit mos vir my, hy het gegaan om die plek wat hy vir my voorberei het is om in die Vader te wees en die Vader in my te kan wees. Daarom sê Paulus na 2 Korintiërs, kom ons blaai terug na die boek van Korintiërs toe. 2 Korintiërs 13 vers 5. Stel jouself op die proef. Stel jouself op die proef of is jy nie seker van jouself dat Jesus Christus in julle is nie. Kan ek vir die hele vers lees? Hy sê, ondersoek julle self, of julle in die geloof is, stel julle self op die proef, of is julle nie seker, dat Jesus Christus in julle is nie? So hy sê vir hulle, ek gaan om vir jou plek te bring, sodat jy kan wees waar ek is, en nou sê Paulus, stel julle self op die proef, stel julle self op die proef, of is jy nie seker van jouself dat Jesus Christus in julle is nie. En dit maak, hy wil amper sê, verstaan jy nie wat die omvang of die impak van die prys was nie. As jy dit kan begryp en kan verstaan en die volle impak daarvan kan kry van die prys, sal jy nie uitsien om God eendag te ontmoet nie. Jy sal nie uitsien om God eendag te ontmoet nie. En baie van ons kyk uit na die dag, wanneer ons die tydige met die ewige verwissel, want dan gaan ons die Here Jesus in die hemel ontmoet. Maar as ons die omvang van dit kan begryp en verstaan, dan het ek al reeds nou met Jesus Christus 'n ontmoeting. Ek is al reeds nou in sy teenwoordigheid, want hy is nou in my teenwoordigheid, en dan kan ek verstaan hoekom die woord van die Here sê, dat die huwelik is soos Jesus Christus met sy gemeente, hulle het een geword. Waar ek is, sodat julle kan wees waar ek is, ek in die Vader en die Vader in my. Nou sê, stel jouself op die proef, want as jy uitsien om Jesus Christus eendag te ontmoet, dan moet jy begin 'n ondersoek instel, maar hoekom kan ek nie nou alreeds met Jesus Christus 'n persoonlike ontmoeting hê nie? Hoekom kan ek nie nou alreeds die eenheid met hom geniet nie? Hoekom moet ek wag vir eendag? En ek wil sommer hier byvoeg waar hy sê, as ek dit verstaan, dan kan ek verstaan hoekom hy sê, julle is die huis van God. Julle is die tempel. Julle is die plek waar die Heilige Gees inwoon. Bou jou op tot 'n geestelike huis, tot 'n woning van God in die Gees. Dan kan ek begin verstaan dat Jesus Christus se enigste doelwit was, nie om my eendag in die hemel te kry nie, maar om my nou alreeds in die teenwoordigheid van die Vader te kry, in die teenwoordigheid van homself en in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Met alle, as ek dit kan begryp, dan kan ek alreeds nou een wandel met Jesus Christus is, waar dit een levende verhouding is, en nie eendag met hom een verhouding gaan hê nie. En dit maak die verskil van die hele impak van die prys van die Here Jesus. Ek wil hom nie eendag in die hemel gaan ervaar nie, ek kan hom nou alreeds ervaar, en ek ervaar hom nou alreeds, omdat ek weet dat groter is hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is. Omdat ek weet dat hy gegaan het om vir my 'n plek te berei, sodat ek kan wees waar hy is. Hy is in die Vader, en die Vader is in my, en die Vader is in hom. Het hy nie 'n stelling gemaak en gesê, dat ek en die Vader sal by na julle toe kom, en by julle kom woning maak nie. So as hy nou by my kom woning maak, hoekom wil ek die hele
eenheid met God, als ik dit zo wil, en ik wil dit ook zo zeggen, die eenheid van God uitstel om één dag ontmoeting met God te hebben. Terwijl ik nou al reeds in een eenheid met God kan wandelen. En als ik dit kan begrijpen, dan wil ik amper voor jou zeggen, die uitzien naar die hemel raak een bijzaak. Want ik geniet nu al reeds die tegenwoordigheid van God. En ik geniet nu al reeds die inpak van God in mijn leven. En ik beleef nu al reeds die inspraak van de Heilige Geest in mijn leven. Daarom kan Paulus in Colossense hoofdstuk 1 zeggen. Kom ons blij bij kiezen toe. En daarvan lees ons vers 26 en vers 27. En dan kan ons zien waar Paulus zijn hele drijf en roeping en wat je het ook al wil noemen om die evangelie in zijn ware zin te kan bekendmaak, sê, die verborgenheid, want hoe jy het gesê in Korintiërs, ons moet beskou word als dienaars van God en bedienaars van die verborgenheid. Nou sê hy, die verborgenheid wat van eeuwe en geslachte af verborgen was, maar nou geopenbaar is. Ek wil weer die stelling maak, met andere woorden, voor die kruisiging van die Heer Jezus Christus was dit een verborgenheid. Niemand het het geweet nie, niemand kon het verstaan nie, dit was niet geopenbaar nie, dit was een verborgenheid. Maar nou dat het geopenbaar is aan sy heiliges, aan wie God wil bekend maak, wat die rijkdom van die heerlijkheid van hierdie verborgenheid onder die heidene is, dit is Jezus Christus onder julle die hoop van die heerlijkheid. En als je dit wil naar die oorspronkelijke taal toe gaan, dan zit Jezus Christus onder jullie, maar die oorspronkelijke taal zit Jezus Christus binnen jullie, is die hoop van die heerlijkheid. Dit is die oorspronkelijke taal. En dan kan je die climax samenvat van Paulus' se hele bediening en roeping in vers 28. Hij zegt: hom verkondig ons, terwijl ons elke mens vermaan en elke mens in alle wijsheid onderrig, om elke mens volmaak in Christus Jezus voor te stellen. Kan je dit zien, Paulus sê, ek moet poog om jou volmaak in Christus Jezus voor te stellen, zoals wat Jezus die prijs betaal het, soos wat hy in die Vader is, die Vader in hom is, zodat jij volkome in hom kan wees. En dit was die hele drijf van Paulus. Dit is waarover sy hele bediening gedraaid, zodat hij dit kan bevestig. En dan kan een mens verstaan hoekom die woord van die Here in 2 Korintiërs 5, 17 sê, as iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel. Die oude dinge het voorbij gegaan. Kijk, dit het alles niet geword. En kom ons laat die skrif dit een bykie antwoord. Kom ons bly in diezelfde boek van Colossense. En dan gaan ons daar na hoofdstuk 3 toe. En dan kyk ons naar vers 10. 2 Korintiërs 5, 17 sê, as iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepping. Die Afrikaans sê skepsels, oorspronkelijk sê een nieuwe skepping. Die oude dinge het voorbij gegaan, kyk, dit het alles niet geword. En dit alles is deur God wat ons met homself in Christus Jezus versoen het. Nou sê Colossense 3 vers 10, laat hy daar die ding voor ons een bykie meer duideliker maak. Hy sê, en julle met die nieuwe mens beklee, wat vernieuwd wordt tot kennis naar die beeld van sy skepper. So wie het ons gemaakt? Ons is geskep in Christus Jezus, wat mij gemaakt het, een blijplek voor God, zodat God bij mij kan kom woon. En nou sê, as jy die kennis het, kan je veranderd word naar die beeld van jou skepper. So toe daar die tijd aanbreek, toe kan God voor die mensen sê, maar oké, vat nou die volle inpak van dit wat ik in mijn hart het en dit wat ik in gedacht het, en maak dit aan die mensdom bekend, zodat die mensdom kan verstaan wat ik in Genesis 1:26 gesê het, nooit verander nie, kom ons maak mensen naar ons beeld en naar ons gelijkenis. En nou komt Paulus en hij sê, die hele inpak van dit is, ik wil jou die kennis gee, zodat je kan weet en geherskep kan word naar die beeld van hom wat jou geskep het. Ek is dan een nieuwe skepsel in Christus Jezus, en hy te gaan om een plek te bereik, zodat ek kan weet waar hy is, en hy is in die Vader en die Vader in mij. Johannes 17 vers
22, 23 en 24 sê, Vader, ek bid sodat hulle kan een wees, soos wat ons een is, ek en u, een my en ons en hulle, sodat hulle ook een kan wees in ons. En dit is die omvang van die hele prys. Toe daar die tyd aanbreek, op Golgotha, en hy die prys betaal, en God hom uit die dood het opbreek, toe is ek wil amper sê, die kalenderdag van Godse hart en Godse gedachte, aangebreek en geopenbaar, en nou kan God, dit wat hy in sy hart bewaar het, vir die mensdom, bekend maak, en hy het sekere mense geroep om te sê, julle werk is dit, ga nie en maak disciples van alle nasies, en doop hulle die naam van, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en Jesus Christus het sy disciples opdragte gegee na sy opstanding, en Paulus spesifiek het die omvang besef en begryp en aanvaar dat God hom gestuur het om die heidene tot die geregtigheid van God te bring. En tot Jesus Christus daar die prys betaal het, het hy dit besef. Nou as Kolossense 3 vers 10 daar die stelling maak, dan kan 'n mens verstaan hoekom die woord van die Here of hoekom Paulus in Efesiërs 4 vers 6 die volgende stelling maak. Efesiërs 4 vers 6 Efesiërs 4 vers 6 sê, dis een van die verse wat die mense gebruik om hulle dogma en leerstellings te probeer bewys en wat ook al. Maar die einddoel van dit is, hy sê, een God en Vader van allemaal, hoor jy, wat oor allemaal en deur allemaal en in julle allemaal is. Kan jy dit daar sê, oor allemaal, deur allemaal en in julle allemaal is. So wat sê Paulus, stel jouself op die proef, of is jy nie seker nie? Nou sê hy, dit lyk vir my, as jy dit nie kan begryp nie, dat jy in jou binneste tekort het, te nou het, dat jy, want as jy dit nie kan begryp, dat God 'n eenheid met jou gevorm het, en die prys vir daar die eenheid betaal het nie, moet jy wag om te sterf, om die eenheid te kan beleef. En nou sê hy nie, man, dit kan nou beleef word, want ek het gegaan om vir jou een plek te berei, sodat jy kan wees waar ek is. Met ander woorde, ek kan dan nou hierdie stelling maak. Al die godsfigure van die Ou Testament, allemaal van die Ou Testament, het net die helfte van die waarheid geweet. Hulle het nie die volle impak geweet. Hulle het net opgetree in tye wanneer die gees van God oor hulle vaardig geword het, dan kon hulle optree, en hulle kon profeteer, hulle kon vir God wonderwerke doen, wanneer die gees oor hulle vaardig geword het. Maar as ek en jy die omvang van die prys betaal het, dan is ek die blyplek waarin die gees vir altyd is. So die gees is van God is altyd, oral, in my, deur my en oor my. So ek hoef nie soos die Ou Testamentiese heiliges wag om geoorskadu te word of geïmpregneer te word, hoe jy dit ook al wil stel, met die Heilige Gees om vir God iets te kan doen nie. Ek is die blyplek waarin die Gees van God altyd sy woning kom maak het. Daarom kon die Here Jesus hierdie stelling in Lukas hoofstuk 7 maak. Kom ons, is nogal interessant om daarna te kyk. Lukas hoofstuk 7 en ons gaan daar vanaf lees vers 28. Lukas hoofstuk 7 vers 28. Lukas 7 vers 28 maak hierdie stelling. Hy sê vir die fariseërs en hy sê vir sy disciples, en as hy praat van Johannes, en hier praat hy van Johannes die doper, hy sê, want ek sê vir julle, onder die wat uit vroue gebore is, is daar geen profeet groter as Johannes die doper nie. Maar die kleinste in die koninkryk van God is groter as hy. Nou ons weet dat Lukas 17 sê dat die koninkryk van God is binne in ons. Nou as die koninkryk van God binne in ons is, en Johannes die doper was die grootste van alle profete, en hy is die kleinste, en hy is minder as die kleinste in die koninkryk, dan sê dit vir my, wanneer ek in die koninkryk van God is, en ek in die volheid van God is, die volheid van God werklik in my lewe deelagtig kan wees. En daarom, ek wil dit so bietjie vat na die skrif toe, daarom
Kom ons laat toe dat die skrif vir ons 'n bietjie lig werp. Kom ons gaan terug na die boek van Kolossense toe. Kolossense, en ek gaan vir daarna hoofstuk 2 toe vat. Kolossense hoofstuk 2, en ek gaan vir daarna vers 9 en vers 10 lees. Hy sê, want in hom, dit is Christus Jesus, woon al die volheid van die Godheid lichamelijk. Nou ek het gegaan om vir jou plek te bereik, so dat jy kan wees waar ek is. En die volheid van die Godheid woon in hom lichamelijk. En jylle het die volheid in hom wat die hoof is van alle owerheid en mag. So wat sê dit vir my? Johannes die Doper kon nie in die volheid van God wandel nie. Alhoewel hy die grootste profeet was, kon hy nie het wat jy en ek het nie. Kon hy nie ervaar het wat jy en ek ervaar nie. Hy kon het met tye in sy leven ervaar. Maar jy en ek, die volheid van die Godheid, in hom lichamelik en ons is volkome in hom. Nou wil ek jy vraag, waar is die lichaam van Jesus Christus? Wie is die lichaam van die Here Jesus? En as die volheid van God in hom lichamelik was, en ek het sy lichaam geword, waar is die volheid? Binnen in ons. Die volheid is dan binnen in ons, maar ons wil dit, ek wil amper sê, half uitstel, omdat ons dit in ons binnenste te nou het. Ons het ten volle begryp wat die inpak van die prys is nie. Ons nie wil aanvaar dat die waarheid is wat Jesus Christus die prys voor betaal het. Ons wil dit uitstel wanneer ek 'n gees geword het om met God te kan ontmoet. God is gees, ja, maar ek is die blyplek van die gees van God. En as ons daardie ding kan begryp, dan kan jy en ek in ons lewe deurbreek met God en saam met God, en kan ons beginne besef. Maar as ek dit nie kan besef nie, as ek dit nie kan verstaan nie, as ek dit nie kan begryp nie, dan moet God het uitstel totdat ek eendag in die hemel is. Of totdat ek eendag die tydige met die ewige verwissel. Of totdat ek eendag op 'n plek kom waar ek kan weet, God is binnen in my. Maar voor daai tyd, as ek dit nie kan begryp en aanvaar nie, moet ek ongelukkig gebrekkig in godsdienst wees. Maar die tyd het aangebreek en die prys daarvoor is betaal. En omdat het betaal is en die tyd aangebreek het, het God het geopenbaar. En omdat God het geopenbaar het, kom die boek van Hebreërs en hy maak hier die geweldige stelling. In Hebreërs hoofstuk 6, vers 1. Daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie. Daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie. Maar na die volmaaktheid voortgaan, sonder om weer die fondament te lê van bekering uit dooie werke, en van die geloof van God, van die leer van die doop, van die handoplegging, en van die opstanding van die dode, en van die ewige oordeel. Ons kan nie by dit bly nie, en ons as kinders van die Here, ons hele lewe draai net om dit. En die woord van die Here sê, nee, kom weg van dit af. As jy dit in jou binneste nie te nou is nie, en jy verstaan en begryp dat die tyd het aangebreek, dat die volheid van God deel van jou lewe kan wees, kan jy in die volheid van God wandel. En daarom sê, broeders, kom ons bly nie by die begin van die evangelie nie. Ek het julle gesê waarvoor die prys is, so moenie draai om elke dag by hierdie dinge vas te steek nie. Die tyd het aangebreek. En die prys is betaal. En die prys is bekend gemaak. Die probleem is net, wie kan dit glo en wie kan dit aanvaar? En dit is die ding waarom dit draai. Wie kan dit glo en wie kan aanvaar? Want die prys is betaal. Die tyd het aangebreek, sodat jy kan wees waar God is en God kan wees waar jy is. En as ons dit nie begryp nie en verstaan nie, hoe kan God jou vertrou met sy volheid? Hoe kan God jou gebruik buite dit wat hy in gedagte gehad het? Ek hoop
Dit wat ek gesê het, gaan jy 'n bietjie laat nadink. Ek hoop dit gaan jou inspireer om na die woord van die Here toe te gaan. En ek hoop jy gaan deur die woord van die Here blaai en daardeur werk om my te probeer verkeerd bewys. Want as jy my gaan probeer verkeerd bewys, kan die Heilige Gees vir jou dinge openbaar. En dan kan jy agterkom, miskien is dit die waarheid wat ek gepraat het. So, gaan na die woord van die Here toe. Ek hoop dit inspireer jy om te sê, ek gaan jou verkeerd bewys. En dan kan die Gees van die Here vir jou dalk dinge uitwys, wat jy nooit geweet het nie. Ek hoop dit inspireer jou, want wat God vir jou in gedagte het, het in jou hart nog nooit opgekom het. Wat die oor nie gehoor het, en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God vir ons voorberei het. So, gaan na die woord van die Here toe, en gaan kyk, en gee die Gees van die Here kans. As jy sê dat jy is tot bekering gekom en jy het gesê jy is 'n kind van God, gee die Gees van die Here kans om met jou te praat in jou hart wanneer jy deur die woord van die Here werk en miskien ontdek jy dat dit is die waarheid wat ek jou vandag beveel. Ek hoop jy sal dit so ontdek en mag die seën van die Here jou oorvloedig seën. En bewaar, in Jesus' naam.